Daar's oomblikke in ons lewe waar ons by 'n kruispunt kom. Oomblikke waar ons stil staan en vra, watter pad moet ek nou volg? Hierdie lydenstyd nooi ons jou uit na 'n reis saam met Jesus op die weg. Dis 'n reis van 40 dae waarin ons Jesus volg in sy lyding, sy sterwe en opstanding. Hierdie is nie 'n gejaagde reis nie. Dis ook nie 'n oppervlakkige reis nie, maar 'n diep, doelbewuste wandel met die Here, tree vir tree en dag vir dag. Hierdie Lent stap ons nie voor Jesus uit nie, maar saam met hom. Kom stap saam op die weg. Die weg is nie altyd die maklikste pad nie, maar dit is altyd die pad wat ons nader aan God bring. Gedurende hierdie 40 dae word jy uitgenooi na 'n daaglikse oordeenking, 'n tyd van skriflesing en gebed en doelbewuste stilte om God se stem te hoor. Hierdie oomblikke gaan nie oor presteer nie, dit gaan oor 'n verhouding, vriendskap, om weer te leer hoe om saam met God te stap, om sy teenwoordigheid in die gewone raak te sien. En omdat die weg nooit bedoel was om alleen gestap te word nie, nooi ons sy ook om saam met 'n lewensgroep te stap, waar stories gedeel kan word, gebede gedra kan word, vrae welkom is en geloof saam kan groei. Die weg sal ons vorm. Dit sal ons pas stadiger maak. Ons nooi om te kyk waarin ons vasklou en dan met liefde ontdek waar die Here ons wil genees. Die weg nooi ons om te laat gaan van dit wat ons aandag steel, om terug te keer na dit wat regtig saak maak en ons harte weer in lyn met God te bring. So Lent gaan nie oor volmaaktheid nie. Dit gaan oor 'n hart wat oop is om gevorm te word, om met eerlikheid te stap, met nederigheid, met hoop. Jy word genooi om saam met ons vir 40 dae die weg te stap, deur daaglikse oordeenkings, gebed en betekenisvolle interaksie met ander. En so word Lent 'n oefenruimte om soos Jesus te leer buig in nederigheid, om ons eie belange te laat gaan in selfloosheid, om ons lewe te vertrou in God se hande en om in lyding aan te hou bid en lief te hê tot die einde toe. So kom nes jy is, met jou vrae, met jou moegheid, met jou verlange. Laat hy jou ontmoet op die weg.